Kobus Burger, ek is besigheidsbestuurder van SGI se presisieboerderydienste met 'n verantwoordelikheid wêreldwyd onder al SGI se presisiedienste waar hulle ons inligting en advies navraag doen soos wat hulle hulle eenhede bou. SGS is 'n internasionale maatskappy. Hulle het 'n klomp na plaashek, as ek dit so kan stel, aktiwiteite soos sertifisering en inspeksiedienste op grane en olies. Hulle het agri-kommoditeite, dis die in- en uitvoer van olies, kunsmis, grane ensovoorts. En dan ook het ons twee voedsellaboratoriums hier in Suid-Afrika waar ons voedselveiligheid analiseer en nutriëntwaarde, en dan as ons na die voorplaashek aktiwiteite beweeg wat ons vandag hier by die stalletjie geadverteer, is dit basies die landboukundige dienste wat ons data insamel. Alle data wat ons insamel is georeference data. So ons kan terugverwys na sekere punte toe. Ons kan oorleggende kaarte bou om statistiek uit te trek. So ons gebruik basies presisieboerdery om grondinligting in te samel. Ons het ook ons eie grondlaboratorium wat ons draaityd versnel, wat nou basies grond, blaar, water, kunsmis, kompos ensovoorts doen. En dan die grid inligting wat ons met presisieboerdery insamel, gebruik ons dan aanbevelings om grondvrugbaarheid te probeer balanseer. Ons is heeltemal 'n onafhanklike landboukundige diens. Ons is nie gekoppel aan insetverskaffers nie. En wat nog meer waarde toevoeg is dat die landboukundiges reg deur die jaar betrokke is by die boer met gewasinspeksies. En ons het ook al gesien dat boots on the ground gee vir jou die meeste ondervinding, en hoe meer ondervinding die landboukundiges opdoen en hoe meer hulle leer, hoe meer waarde kan ons vir ons kliënte bied. En ek sê altyd, in moeilike jare wat produksie klimaat betref, is wanneer ons die meeste leer, en dit wat ons leer kan ons toepas vir die toekoms om volhoubaarheid direk te beïnvloed.